Begin. Goeiedag volksgenote. Ek het vandag vir jou 'n baie belangrike vraag. Ek wil vir jou vra, is jy 'n boer of is jy Afrikaner? Of dink jy dis nie 'n belangrike vraag nie? As jy dink dis nie belangrik nie, het ek nuus vir jou. Want jou besluit kan 'n invloed hê op jou identiteit en op die invloed wat dit gaan hê op jou ongebore nageslag, jou kleinkinders en jou agterkleinkinders. Moenie dink ek neem jou kwaadlik as jy dink jy is 'n Afrikaner nie. Ek het ook as 'n Afrikaner groot geword, want ons ouers is deur die Nasionale Party en die Broederbond van die vorige eeu so geïndoktrineer en so gebreinspoel dat ons almal as Afrikaners groot geword het. Maar daar's ook 'n ander kant van die saak en dis belangrik dat jy daarna kyk. Ek wil vir julle sê of uitnooi om hierdie boekie aan te skaf. Die boer maak 'n plan is die resultaat van navorsing oor 40 jaar. En die boekie is geskryf in nie-akademiese taal, eenvoudige taal wat 'n hoërskoolkind maklik sal verstaan. En dit bevat die verskille tussen die boer en die Afrikaner. Dit bevat die oorsprong van die boer en die Afrikaner en die redes hoekom hulle verskil en hoe daar vorentoe saamgewerk kan word. Nou as jy die boer maak 'n plan bestel, kry jy 'n gratis boeremag sage saam. Nou die boeremag sage is 'n boekie wat opgestel is tydens die boeremag verhoor en dit handel oor sketse en aantekeninge en dokumente wat tydens die verhoor gebruik is. Ek wil vir jou sê, moet nou nie saam met baie mense dieselfde liedjie sing van jy bring net verdeeldheid nie. Ek verdeel nie. Iemand wat vir jou die verskil tussen die boer en die Afrikaner verduidelik, verdeel nie. Want die boer en die Afrikaner is verdeel. Daar is verskille en jy kan dit in Boer maak 'n plan lees. Jy kan ook terselfdertyd die boereboek bestel. Nou die boereboek is 'n meer akademiese boek met al die verwysings, al die bronne is volledig hierin saamgevat. En as jy die boereboek saam bestel met Boer maak 'n plan, is die aflewering gratis. Jy kan ook die webwerf besoek. Die webwerf is https://dieboereboek.co.za. Baie dankie.